Ons lees die oordeenking vir 9 Februarie uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizet Murray. Ons teksvers kom uit 1 Samuel 23 verse 16 tot 18. En daar staan geskrywe: Jonathan, seun van Saul, het toe klaar gemaak en na Dawid toe in Goresa gegaan en hom bemoedig in sy vertroue op God. Hy het vir hom gesê: Moenie bang wees nie, want my pa sal jou nie in die hande kry nie. Hulle twee het toe 'n verbond voor die Here gesluit. Nadat die Sifiete aan Saul vertel het dat Dawid by hulle wegkruip, het hy na Goresa diep in die onherbergsame Sifwoestyn gevlug. Hy was afgemat, ongeredderd en bang. Psalm 54 is 'n roerende klaaglied waarin Dawid sy hart uitstort en tot God pleit. Red my deur u mag, o God. Laat aan my reg geskied deur u krag. Hoor my gebed, o God, luister na my woorde. Dit is die smeekroep van iemand in doodsgevaar, 'n voortvlugtige, iemand wat verraad ken, wat weet hoe dit voel om dag na dag die troos en nabyheid van geliefdes te ontbeer. Ek lees eenmaal: 'n Vriend is iemand wat inkom wanneer die hele wêreld uitgestap het. Die Here werk op ongewone maniere. Jonathan kom na Dawid waar hy wegkruip in die woestyn. Watter blye ontmoeting moes dit nie gewees het nie. Jonathan troos Dawid nie sommer bolangs nie, toe maar alles sal regkom nie. Hy help hom om verder as Saul en sy soldate te kyk en sy oë op God te rig. Daarna sluit die vriende 'n tweede verbond voor die Here. Ek kan my die innigheid van hierdie oomblikke indink. Die heiligheid en teenwoordigheid van die Here tussen hulle waar hulle voor hom kniel en die tasbare belewenis van sy liefde en beskutting. Here, dankie vir die troos van vriende. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizet se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizet se ander publikasies wat hier beskikbaar is.